Ons gaan vanmorgen praat oor een onderwerp en ek is eigenlijk jammer dat sekere mense nou volgend nie is die wat baie belangrijk is vir toepassing in ons leven en dit is angst. Hoe om met angst te werk, want ek dink ons leef in 'n tyd waar ons allemaal angstig is. So, jy kan saam met my blaai en ons gaan lees Lukas 10 vers 38 en 42. Hy sê daarso, en op hulle reis het hy, dis nou Jesus, in 'n sekere dorp gekom en 'n vrou met die naam van Martha het hom in haar huis ontvang. En sy het 'n suster gehad met die naam van Maria. Die het aan die voete van Jesus gesit en na sy woord geluister. Maar Martha was baie besig om alles klaar te maak. Sy kom toe daar staan en sê, Heere, gee nie om dat my suster my alleen laat bedien nie. Sê dan vir haar dat sy my moet kom help. Maar Jesus antwoord en sê vir haar, Martha, Martha, jy is besorg en verontrus oor baie dinge. Maar een ding is nodig en Maria het die goeie deel uitgekies wat van haar nie weggeneem sal word nie, tot sover. Nou ons begin vanmorgen met 'n reeks, waar ons 'n tyd gaan stap, met die nuwe reeks, om 'n beter verstaan te kry, oor wat Jesus hier op aarde gedoen het, maar in sy totale lewe, tyd van wandel wat hy gedoen het, want baie keer kom ons, en ons gebruik die Bybel op 'n manier van, ek wil het amper sê, ons highlight net sekere goed wat Jesus gedoen het, soos toe Jesus vir Lazarus uit die doodheid opgewek het, en so kom ons en ons bring baie keer highlight momente, geestelike highlight momente in ons eie lewens, en dan mis ons eintlik die grote prentjie om saam met Jesus 'n pad te stap om te verstaan. En ons het gesien in die gedeelte wat ons vanmorgen gelees het, hoe Jesus by vriende gaan kuier het, en dat hy daar uitgenooi is om saam met hulle te eet. En in ander kommentare kom hierdie gedeelte baie sterk uit, om wat vertel dat Jesus baie belang gestel het, wat in die huis aangaan, en vooral in die kombuis. En kom baie sterk deur om vir ons vanmorgen te sê, dat alles waarmee ons besig is, moet ons tot die besef kom, dat God daar saam met ons is. Dat hy ons uitnooi, om op 'n sekere manier van mens wees, te wees. Hy nooi ons uit, om daar te lewe. En is dit nie eintlik hoe die lewe geleef moet word nie? Nie daar op die verhoog, soos wat ons baie almal van ons wil so graag leef, op die verhoog waar almal ons sien nie, maar daar in die privaat, daar waar jy alleen is. Dis daar waar jy Christus, Jesus, kan beleef en ervaar, in jou alledaagse van leef. Dit is daar, waar jy vir Jesus kan vind. Maar as ons nou in die historie kyk van Martha en Maria, dan sien ons dat Martha was hierdie entrepreneur. Sy het 'n huis besit, wat nie iets normaal weg was vir 'n vrou om te doen nie. En boonop by die huis wat sy besit het, het haar broer Lazarus en suster gebly. En sy nooi vir Jesus om daar by haar te kom eet. En dit was 'n dikwelse gewoonte gewees dat Jesus daar 'n draai gemaak het wanneer hy by Betanië verbygegaan het om daar by hulle te stop en ook partykeer selfs oor te bly. En hier kom ons en ons sien dat
sy het vir Jesus daar genooi om te eet, maar ons kry die indruk dat sy wat vir Jesus beïndruk met haar ete en sy het al hierdie planne gemaak, sy het hierdie ding gehad van, dis hoe die tafel moet wees, en dis waar Jesus gaan sit, en dis hoe ek gaan my beste koppies, net die koppies wat jy vir die pastoor uithaal, gaan ek daar so sit, jy weet, dis Jesus. Alles moet perfect lyk, want Jesus bedien moet word. Maar in die proses sien ons dat sy ongeduldig word, want dinge werk nie uit soos wat sy beplan nie, en goed is nie so lekker nie, en die Bybel sê vir ons, het sy angstig en bekommerd geraak oor al hierdie goed. Want het het 'n groot effek op haar lewe gehad, hierdie beplanning en hierdie goed, en sy het angstig geword, en Jesus sê vir haar, Martha, hoekom is jy bekommerd, hoekom is jy angstig, hoekom is jy verontrus en besorg oor jy goed? Die Griekse woord beskryf het so, hy sê vir haar, hoekom laat jy toe dat jy goed jou uit mekaar uitskeer? Jy is op 'n plek waar jy uit mekaar geskeer word en jy tas rond. Pot en panne en tydsbeplanning in die kombuis, maak dat jy jou gedagtes op hierdie verskillende plekke het, en jy kan nie gefokus bly nie, want jy vat 'n bietjie hier en jy vat 'n bietjie daar, en alles is net in mekaar wat hierdie klomp gedagtes. Dis wat jy graag wil hê, dis wat jy graag beplan, dis hoe dit moet wees. En jy glo en is oortuig dat dit so moet wees. Maar as gevolg van dit en dit werk nie so uit nie, word jy rondgeslinger in hierdie lewe, en die idee van angs is om vrees te hê sonder inhoud. Ek wil dit weer vir jou, die idee van angs is om vrees te hê sonder inhoud. Nou kom Jesus na Martha toe en wys vir haar dat dit nie lekker is om so besig te wees in die kombuis nie. Jy kan anders besig wees. Dis nie verkeerd om besig te wees nie. Maar jy kan anders te besig wees, sodat wanneer jy op die sekere manier besig is, dat wat God wil het, dat jy nie ontneem sal word van die lewe wat na jou toe moest toekom, en dat dit selfs, wat op die manier hoe Martha besig was, het dit selfs haar verhoudings beïnvloed. En ons sien dat sy na Jesus toe gaan en sê vir Jesus, jy gee nie om, dat Martha, sê vir Martha, sy moet my kom help. En ons kom daarachter, dat sy eindelijk besig is om vir Martha, in haar probleme in te trek. Jy sê vir Martha dat sy moet help, en sy is eintlik besig, sy is besig om 'n eksterne faktor te gebruik om in te bring, om haar saak sterker te maak, want ek bedoel, as Jesus vir Martha sê, om te help, wie is Martha om nee te sê? Dan kan Martha mos nie nee sê nie. En is, kom jy achter is half, 'n type van iets van 'n manipulerende situasie, wat sy hier so bewerkstellig. En hier kom Jesus en hy doen heel iets anderste. Hy weier om betrokke te raak by hierdie hele situasie en ingetrek te raak by hierdie probleem. En hy gaan en hy sê, maar hy vat haar en hy vat haar en hy sê, die fokus, die probleem is eintlik maar net jy. Jy, Martha, het die probleem. Jy dink dat om ander deel te maak van jou plan en hierdie dinge, dat die lewe makliker gaan gemaak word. Maar, en dan dink jy, Martha, Maria, is haar probleem, want kyk net, Maria is lei. Jy, Maria is lei, kyk net, hoe sit sy? Sy vir haar, sy moet my help. Maar eindelijk, moet jy na jouself kyk, Martha. Want Maria is nie lei nie, sy het gekies. Maar jy het hierdie effek, en dit het selfs 'n effek op die verhouding wat sy met Jesus gehad het. Sy het vir Jesus in twyfel getrek, sy sê daar, sy het julle gelees, julle gee nie om nie, gee nie om dat jy nie wil
deel wees van die plannen wat ik voor jou maak. Ik heb voor jou hier eete gemaakt. Ik heb voor jou ingetrek. Dit is alles net voor jou gedoen. Gee nou nog niet om nie. Jere. En ek dink dit is hoe ons baie keer in ons gedagtes het. Jere, werk hier nie saam nie. Jere, ons is al hier planne. Ek gaan kerk toe. Ek doen al hier die mooie goed. Jere, ek bid op die rechte tye. Ek doen al hier goed. Jere, werk net saam. Kyk net hoe voorbeeldig is ek. Kyk hoe mooi is ek. Werk net saam. En alles vind dan die plaas. Soos wat ek glo nie. En ek wil een stelling vanmorgen maak. En luister mooi. Is onbeantwoorde gebed nie dalk 'n aanduiding of 'n heenwyse om te sê dat dit net oor myself gaan nie. Wat jy sien, my planne, my ding wat ek vir die Here wil doen, wil nie altyd uitwerk nie, want dit is nie Godse planne, Godse manier nie, maar my way. Maar nou sien ons Maria, is 'n hele ander situasie, sy sit aan die voete van Jesus. En dit is 'n term wat in die Bybel voorkom, om te sê dat Jesus is haar leermeester, Jesus is haar rabbi, sy luister wat hy vir haar sê, sy laat toe dat dit wat hy vir haar sê, 'n effek in haar lewe het, sy ontledig haarself as 'n disipel, sy maak haarself leeg, sodat die woorde, die idees en die manier van Jesus, sy raak ontslaaf van haar idees en manier, so dat die manier van Jesus en die idees in haar lewe effek kan hê. En sy gaan sit by sy voete, om by hom te luister. Sy gee aandag, sy dink, sy reflekteer na oor wat hy sê, en hy weet julle die effek daarvan, is dat sy nie angst het nie. Jesus sê vir Martha, Martha, jy moet sit soos Maria. Dit is wat jou sal help. As jy in die sitposisie kom, kan jy in 'n ding kom waar my verhouding terapeuties is vir jou lewe. Dis 'n ander manier van lewe, Martha. En as gevolg, hoor nou mooi, as gevolg van Maria se sit, dat sy in koneksie met Jesus gekom het, was sy die enigste volgeling van Jesus, wat verstaan het oor sy dood en sy afsterwe. En net 'n paar daarna kom Maria en sy stoot 'n klomp olie op Jesus se kop uit, as te voorbereiding van sy dood. En die Bybel sê vir ons, en die disippels was kwaad vir haar, dat sy hierdie goed doen, want hoeveel mors jy soveel geld, en wat sê Jesus vir, laat staan haar, wat sy verstaan, om die voorbereiding te doen, vir sy dood, want hoekom, want sy was in 'n sitposisie, waar sy insig, by Jesus gekry het, wie dink jy, tussen Martha en Maria, Martha wat die entrepreneur was, Maria wat net gesit het, het verder gekom. Ek wil vanmorgen so paar punte met jou deur gaan, oor wat Jesus vir ons in hierdie sitposisie wil leer. Jesus nooi ons om te kom sit aan sy voete. Nie net metafories nie, maar letterlik ook vanmorgen, wil hy het dat jy, ten spuite van teenstand, ten spuite, dat daar baie werk is om te doen, want ons in moderne lewe is so besig met werk, nooi hy uit, ons uit, om te kom sit. Wat jy sien, die probleem is, ons kan nie so sit nie, wat ons is gedurig aan die gang om te beplan en te werk. Maar Jesus sê, kom sit by my en kom mors 'n bietjie tyd saam met my. Want baie keer is ons so besig in ons doene,
maar ons sukkel om net die ek te wees, wat God wil hê ek moet wees. En Jesus nooi ons uit om te wees, en daarom wil hy hê dat ek en jy moet in hierdie sitposisie by hom kom wees. Want jy sien, in die sitposisie raak jy ontsla van al die ander goed. En jy kom op 'n plek waar jy net met God kan bietjie kom gesels. En Petrus kom so ver en nooi ons uit om te sê, kom bring al jou besorgdhede, kom bring al jou bekommernisse, kom bring al daai goed wat jou angstig maak. Daai goed wat in jou binneste konflik en woewing bring, bring dit. En kom gee dit vir God, sodat hy vir jou kan rus gee. Het die poentjie wat ons het van Jesus, is altyd die poentjie in die 3 jaar van sy bediening. Maar het jy geweet, daar was 'n tydperiode van 30 jaar lank, wat Jesus geleer het om te sit. En al poentjie wat ons het van hom, waar hy in 'n sitposisie was, is Lukas 2 vers 46, waar Jesus se ouers om gaan soek het, en waar vind hulle hom? Hulle vind hom in die tempel, besig om te sit, en te luister, en te leer, daar in die tempel. En as gevolg van die 30 jaar se periode van sit, het dit om daai 3 jaar voorbereiding gegee, om te gaan na die kruis toe. Maar Jesus moes eers geleer het om te sit. En hoeveel te meer moet ek en jy nie leer om te sit by God se voete, sodat ons die lewe kan verstaan en kan hanteer nie. En dit is hoekom ons baie keer so angstig is, want ons hardloop rond, ons kyk rond, ons soek rond, want ons sit nie. En dan in die tweede punt, nooi hy ons uit. En ek wil net dit noem. Wat wanneer ons sit, kom ons op 'n plek waar ons private lewe jou publieke lewe bepaal. Want dit wat daar agter in die skerms gebeur, daar waar jy in stilte is, daar waar jy in 'n ontmoeting met God is, kom uit. Wanneer jy in koneksie met ander mense is, daar waar jy in die private lewe by God net afpak en hom ontmoet, is daar waar jy dan hierdie het om in die werk situasie wat jy jouself in begewe, of in die besluite wat jy doen, of in die verhoudings waarin jy betrokke is, te kan kom uitdeel. Maar dit moet eers in die private gebeur. En ek dink een van die moeilikste goed in vandag se era is dat ons nie meer 'n private tyd met God het nie. Want ons is te besig. En dan die tweede ding wat Jesus doen, is hy met die sit, wanneer ons aan sy voete sit, ontwikkel dit 'n vriendskap. Want in die sitposisie spandeer jy nie meer al jou aandag en al die goed wat jou pla, en of dit nou mense is wat verkeerd is, en of dit dinge is by die werk wat verkeerd is, of dinge wat jou aandag aftrek nie. Nee, in die sitposisie word jou aandag dan gefokus na dinge wat belangrik is, en dit is sy woord. Dan begin jy aan die woorde van Jesus te hang en te verstaan wat dit beteken, en die woord van God begin 'n realiteit in jou lewe word, want dan begin jy te verstaan waaroor dit gaan om te leef en te handel soos wat God wil hê ek moet leef en handel. Dan kan ons op begin uitvind om hoe om op 'n manier te leef soos wat God wil hê ek en jy moet leef. Dan kom ons in die ritme
van die lewe. Ek sê gister vir die mense daar op die troue, baie keer is ons, gaan ons na al die buitefaktore om ritme te kry, en eindelijk moet ons net ritme by God kry. En dit is hoe verhouding ook ontstaan, net soos, ek weet nie van julle wat al getrouwd is, kan terug onthou, toe jy jou oukie en jou nooitjie ontmoet het nie. Jy weet, dit was hy butterfly oomblik gewees, hy spark soos die jong mense moes sê, en net so kom daar so, in hierdie fases met God ook, hierdie connectie met God, kan jy dit nog terug onthou, toe jy die eerste keer geconnect het met God, en dan beweeg jy na die volgende fase toe, waar jy begin in 'n vriendskap kom om uit te ruil, kan jy dit onthou, die briefjes wat jy skryf, en deesdae is dit SMS'e en e-mails en Twitter en al hier goed, en dan kom jy op die fase waar jy die persoon vertrou, en net so kom ons op 'n plek waar ons met God vertrou, en dan kom jy hierdie ding van, nou is ek reg om te commit, en nou sê Jesus vir Martha, Martha, ek wil jou vat na meer toe, as wat jy gewoond is, ek wil hê, jy moet jouself kom commit, ek wil hê, dat jy blootgestel moet word, aan die lewe, wat ek vir jou instoor het, Martha, jy is so gefokus, op al die ander goede, terwyl die een ding, wat ek vir jou wil gee, jy self moet op fokus, sodat jy kan lewe, en dan in die derde punt, waar ek my af wil sluit, is Jesus nooi ons, om op 'n innerlike reis te gaan saam met hom. Dink net wat sê Jesus vir Martha. Martha, jy is so besorg. Jy is so besorg en skielik vat hy haar na 'n innerlike reis toe. Na 'n innerlike wêreld toe. Dink net hoeveel keer vat Jesus ons as mense, of wil hy ons as mense vat na die wortels toe van ons probleme en die rede hoekom hulle so leef so wat leef, dan kry jy die resultate baie keer, dat mense weghardloop, of nie wil hoor nie, of nie wil kerk toe kom nie, want jy moet net nie my probleem aanspreek, want ek wil nie my probleem verander nie, ek is gemakkelijk daar, al is dit hoe sleg, pastoor, jy kan vir my sê, maar net dit wat ek wil hoor, en dan kom Jesus en hy sê, ek wil jou vat, Martha, daarna daai goed toe, jy weet daai, jy is bekeerd, hoor nou mooi, jy is bekeerd, in die bewustelike, sosiologiese, maar jy is nie bekeerd, op die onbewustelike, vlak van jou motiewe nie, jy het geen bewussyn, oor die innerlijke drijfvere wat maak dat jy so optree nie. Martha, ek wil kom, en ek wil dit vir jou kom verander, ek wil vir jou een nieuwe innerlijke raamwerk gee, so dat jy kan begin as anders te optree, maar Martha, ek wil nie net vir jou gedragsverandering gee nie, maar Martha, ek wil jou hart verander. Ek wil jou uitnooi, dat jy op 'n plek sal kom, dat jy saam met my kan stap, sodat jy as mens getransformeer kan word. Die vraag is wat ek vanmôre by julle wil los, en daarmee wil ek afsluit. Watter weergawe van Christenskap is jy aan blootgestel? Hy wil nie net vir jou dien, soos wat ons baie keer dink, baie keer het ons 'n verhouding met God, waar hy net vir ons moet doen en dien nie, solank die Heer vir my dit doen, solank die Heer dit, dan sê hy ok, maar hy wil op 'n plek kom in ons lewens, soos wat Paulus sê in Galasiërs, ek, en die Griekse woord daarso van die ek, is ego, die ego, leef nie meer nie, maar Christus leef,
Die plannen van mij, die plannen van die ego, die plannen wat gemaakt wordt, die goed wat mij zo spannend geeft, zo angstig maakt, moet ik laten gaan, moet ik afsterven, zodat Christus die mij kan leven. So, het is niet verkeerd om bezig te wees. Het is niet verkeerd om te plannen. Het is verkeerd als jij niet zit bij God en deel maakt van je beplanning en van je leven. Nie. Ek ga vir julle gebed doen. En ek gevaar dat jy jou hoofd gebuig. En dan denk jy een bykie by jouself. Waar bevind jy jouself vermoe op hierdie reis, saam met Jesus? Is jy in die Martha kamp, of is jy in die Maria kamp? En ek wil vermoe jou uitnooi en sê, wees eerlijk met jouself, en jy sê jouself, ja, ek is in Martha, maar ek moet leer, en ek wil toelaat dat ek getransformeer kan word. Wil jy nie vermoe samen met mij staan, dat ik voor jou gebed kan doen. Heere, hier so staan ons vanmorgen. En ons herken, Heere, ons het baie keer hierdie Martha gevoel in ons leven. Hier Martha manier van leef. Hier angstige manier van leef. En vanmorgen kom hier naar ons toe en sê, hier is ek. Ek wat vir jou die rus gee. Ek wat jou nie sal oorlaai en belaai nie. Kom sit aan my voete, kom maak jouself leeg, zodat ek jou kan vol maak van myself. Wil ek kom bid, Heere, dat die Heilige Gees vanmorgen hierdie werk sal kom doen. Kom transformeer ons, om meer en meer te word, soos wat Jesus is. Zodat as ek angstig is, en ek het hierdie plannen, hierdie goed wat my pla, Heere, dat ek het sal neerlee, zodat hierdie plan van God realiteit in my leven sal word. En ek dank U daarvoor, Heere, vir die transformerende werk wat U in ons levens doen, zodat ons meer en meer kan gevorm word, soos wat Jesus wil hê ek moet wees. En ek dank U daarvoor, in Jesus' naam. Amen.